Hierdie week op Country Hart. Ek is in die mees suidelike staat van Louisiana. Ek kry 'n groot verrassingsbesoek van 'n goeie vriend in New Orleans. Saam ondersoek ons die klanke van die bayous en die vleilande. En ons kry 'n voorsmaakie van New Orleans se geure en kleure. En ek eksperimenteer met die Cajun klank tydens 'n musieksessie saam met die Pine Leaf Boys.